Ek groet u vriendelik. Ons is steeds bezig met die behandeling van die geschiedenis van die eerste christelijke gemeente in Jerusalem na die uitstorting van die Heilige Geest op Pinkster. En ons is dan nou vandag by Handelinge hoofstuk 5. Ek lees vir u vanaf die eerste vers. Maar daar was ook een sekere man, Ananias, en sy vrou Safira, wat een eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou, het hy van die verkoopprys vir hulle self agtergehou en het een gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. Petrus sê toe vir hom, Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was mos joune, en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jou besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Toe Ananias dit hoor, het hy dood neergeval en al die ander wat dit gehoor het, het baie bang geword. Een paar van die jongens het nader gekom, hom toegedraai en hom gaan begrawe. Omtrent 3 uur later het sy vrou daar aangekom, onbewus van wat daar gebeur het. Petrus vra toe vir haar, sê vir my, het julle die grond vir soveel verkoop? Ja, sê sy, vir soveel. Toe sê Petrus vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jongman het ingekom, gesien sy is dood, en haar by haar man gaan begrawe. Die hele gemeente en al die ander mense wat hiervan gehoor het, het toe baie bang geword. Ons lees tot sover. Ons gaan hierdie gedeelte dan met u in die prediking vanoggend behandel. Geliefde broeder en sister in ons Here Jesus Christus, die eerste gemeente in Jerusalem het reeds baie vroeg in sy bestaan tot die besef gekom dat hulle teenkanting en selfs vervolging sou ervaar. Dit was wereldse magte wat hulle wou vernietig en wat nie die blye boodskap van die evangelie wou hoor of wou toesien dat dit verder uitgedra word nie. Toch het ons in Handelinge hoofstuk 4 gesien dat die Here hulle kragtig gedra en hulle beskerm en bewaar het. Daar is duisende wat tot bekering gekom het. En die gemeente het hulle self verheug in onderlinge liefde en ondersteuning en met die waarheid van die Heilige Gees wat in hulle harte gelewe het, het die apostels met vrymoedigheid voor hulle uitgeloop en almal het so hulle voorbeeld gevolg. Die goeie nuus van Jesus Christus is uitgedra. Jesus lewe en ons leef saam met hom. En wees bly, want dit gaan vir ewig so wees. Maar
broeder en sister, soos die lig van die evangelie so prachtig en wonderlik verspreid het, het die skaduwee van die valsheid dit achtervolg. Spoedig sou hierdie jong gemeente tot die vreselike ontnugtering kom, dat die kerk nie alleen van buiten af bedreig sou word nie, maar helaas ook van binnen af. Die gemeente van die Here word ook van binnen af bedreig. Want u sien, Satan is een gewonde dier. Hij zal zelfs lidmate van die gemeente gebruik om met listigheid die gemeente te ondermijn. En hij doet dit door die waarheid en die liefde waarmee die kerk werk na te boots. So ondermijn hij die werk van die Heilige Geest, zelfs binnen in die gemeente. En hierdie sou spoedig sigbaar word. Handelinge 5 kan u weer daar in die Bybel gaan sien. Begin met een baie belangrike, eindelijk onheilspellende woord. Die woord maar. Maar daar was ook een sekere man, Ananias, en sy vrou Safira. Nou, hier die woord maar, waarmee hierdie hoofstuk begin, voorspel natuurlijk niks goeds vir ons as leser nie. Onheilspellend gaan die vertelling aangaande die geskiedenis van die eerste christelike gemeente na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinkster voort. Te midde van die vreugde en die samesyn en die onderlinge liefde en die gevoel van geloofseenheid en die ondersteuning in hierdie vroeë gemeente was daar toch sekere magte en kragte achter die skerms aan die werk. En hierdie magte aan die werk nogal in die gemeente onder die lidmate, maar staan daar, maar daar was ook ander lidmate, hoe hartseer, en toch in die kerk ook hoe werkelijk. Die christelike kerk leer van vroeg af, ons moet altyd ook na binnen toe kyk. Ongelooflik soos wat het mag klink, daar die gevaar, die teestand teen die kerk is ook daar te sien, dis ook daar te vind. Hier die gevaar, binnen toe kyk, die kracht wat diep binnen in mense se harte daar begin. Ons moet daarvan bewus wees, ons moet altyd daarvan kennis neem, want dit is een kracht wat mense laat lyk soos wat hulle nie regtig na buiten lyk nie. Een ondermijnende kracht wat al een gemeente se mooi wil wegvat. Ja, broeder en sister, daar die sonde van vertoon, die sonde van skynheiligheid, vals en vol misleiding,
Pas op daarvoor. Tree op daarteen. In die kerk van die Here is daar geen plek vir onegtheid en verskyn nie. Daarom luister ons vandag saam wanneer die Here vir ons wys hoe 'n gemeente ook so 'n tipe aanslag moet raak sien en dit moet afweer. Ja, Handelinge 5 leer ons sommer vroeg hoe dat God sy kerk bewaar wanneer die waarheid van die Heilige Gees eers ondermyn begin word. In hierdie geskiedenis wat ons saam gelees het, is daar dan 3 sake wat duidelik na vore kom wat ons saam gaan oordink. In die eerste plek let ons op die ondermyning van die waarheid. Daarna sien ons hoe dat hierdie sonde in die openbaar blootgelê word en dan word daar afgesluit deur die straf op hierdie sonde van nader te bekyk. Die straf van die Heilige Gees. Ons begin dan deur aandag te gee aan die ondermyning van die waarheid en hoe dit in hierdie eerste gemeente na vore gekom het. Nou, in die eerste gemeente het ons in die vorige hoofstuk gelees, het die lidmate regtig baie mooi na mekaar gekyk. Hulle het byvoorbeeld hulle goed onder mekaar en met mekaar gedeel. Hulle het vir mekaar omgegee. Hierdie was absoluut spontaan. En dit was deur liefde en ondersteuning gedryf. Dit was natuurlik ook 100% vrywillig. Die apostels het dit nooit gepreek nie. Die apostels het nooit daarvoor gevra nie. Al was daar baie vyande teen hulle, die gelowiges het mekaar gehad. Hulle het mekaar opgepas. Hulle het mekaar ondersteun. In die kerk was daar echter ook 'n man met die naam van Ananias. Hy en sy vrou Safira het 'n klein stukkie grond gehad wat hulle ook toe besluit het om te verkoop. Dan kon hulle ook iets bring om, soos wat ons sê, voor die apostelse voete neer te lê. En dit vir hulle gemeente. Hulle besluit echter onder mekaar in die geheim om die verkoopprys geheim te hou. En die rede daarvoor, hulle wil voorgee dat die hele koopsom na die kerk toe gaan. Hoekom dan? Want hulle wou maak asof hulle 100% ingekoop het by die manier hoe hierdie kerkmense begin lewe het. En dit beteken dat hulle eintlik vooraf beplan het om die gemeente te mislei. Dit was natuurlik glad nie nodig nie. Daar was geen voorskrif wat die hantering van hulle eie geldsaake vir hulle gereël het nie. Maar hulle het dit vir hulle self nodig geag om hulle beeld en om hulle plek in die kerk in hierdie geloofsgemeenskap te bevorder en te versterk. Ananias, hy bring die deel waarop hy en Safira ooreengekom het nou kerk toe. In sy hart glo hy glo dat hulle plan goed sal werk. Hulle sal goed lyk
Niemand zal ooit weten nie. Maar daar is iets wat Ananias niet besef nie. Of wat hij in die kerk dalk niet mooi verstaan nie. Die Heilige Geest ken die hart van die mens. Ons denk sommer dadelijk nou aan hoe Psalm 139 dit sing. Heere, U ken my. U kyk dwars deur my. Nou kom hulle en hulle toets die Heilige Gees. Ken hy regtig my hart? Kom ons kyk of het uitkom. Godse Gees is dalk maar soos die ander dinge in die wereld wat ons ken. Daar is toch baie ander godsdienste, baie ander gelowe, wat ook hierdie type stories het. Soortgelyke aansprake. Kan God rarig gedagtes en geheime ken? Maar Ananias maak een groot fout. Ja, ons denk so wat dadelijk nou terug aan die Heere Jezus sy eie woorde wat hy self nog vir die disciples geleer het toe hy op aarde was, toe hy in Lukas 4 vers 12 gesê het, toe hy vir die duivel gesê het, jy mag die Heere jou God nie versoek nie. Moenie my toets nie. Ananias, moenie kyk met hoeveel jy kan wegkom nie. My kerk is nie een speelplek nie. Dis nie een plek waar jy jou beeld bou nie. My kerk is een plek van oprechtheid, een plek van oorgawe, daar waar jy jouself moet afsterf, nie waar jy jouself moet probeer verhef nie. Jy leen nie jou geld voor die kerk of voor die voete van die apostels nie. Jy plaas jou goed voor God. Godse Gees is direct gekoppel met sy kerk en hy werk in sy kerk. Al is daar baie wat dit net nie sien nie. Wat hierdie saak nog soveel erger maak, is die feit dat jy en jou vrou voorheen hieroor gekonkel het. Ons noem dit verswarende omstandighede, want dit is alles fyn beplan. Hierdie samenswering tussen huwelikmaats maak eintlik julle hele gedrag net soveel meer hartseer. Nou, nadat ons die eerste punt behandel het, kan ons in die tweede plek oor beweeg deur te kyk hoe hierdie sonde inderdaad dan in die praktyk blootgelê word. Nou, broeder en sister, wanneer Ananias nou hierdie geld voor Petrus neerplaas, hoor hy wat Ananias is, glad nie dit. As Petrus begin praat, is daar geen
wonderlike erkenning wat vir hom gegee word nie. As Petrus met hom begin praat, dan besef hy baie gauw hoe hy en Safira hulle self voor die Here en in die kerk eintlik totaal en al misges het. Die apostel weet blykbaar toe reeds alles. In die Here se kerk, daar kom dinge op die einde uit. Die Heilige Gees bewaar die kerk van die Here. En hy doen dit deur op die einde altyd die waarheid maar te laat seevier. Petrus wys direk op die mag agter hierdie sameswering. Hulle harte was vervul met die dinge van Satan. Die donker bron van alle mense met agenda, agendas en aspirasies. Mense wat voorgee wat hulle nie is nie. Jesus het die disippels self al geleer dat die duivel die vader van die leuen is. U weet wat hierdie sonde so erg maak is eintlik dat daar glad nie eers 'n direkte versoeking of 'n verleiding was nie. Hierdie is self ontwerp, self uitgedink, en dit kom uit 'n skynheilige hart uit. So 'n mens lieg eintlik eers in stilte vir homself voordat die valsheid self na buite toe kom. Die gedagtes, dis gedagtes en gevoelens wat binne in so 'n mens se hart eers stadig gekoester en gevoed word. Dit begin daar diep binne. Dit is wat die kerk eintlik van binne af probeer doodmaak. Net die waarheid self, die suiwer waarheid, kan so iets stuit. Want hierdie dinge moet blootgelê word. Dit is 'n waarheid en 'n opdrag wat die kerk alreeds baie vroeg by die geesvervulde apostel van die Here in Handelinge 5 leer. Broeder en suster, om met jou eie gewete te kan smokkel, dit raak 'n manier van lewe. En die probleem is, hierdie mense glo 100% dat hulle daarmee gaan wegkom. Veral as jy jou plan nog probeer vermom deur voor te gee dat jy eintlik ietsie goeds gaan doen of wil doen. Hierdie lewe, 'n lewe van misleiding, van valse beeld, ontaard later aan in 'n lewe van selfmisleiding. Hoe tragies is dit nie? Vervalste goedheid. Dis maar amper iets soos vervalste geld. Jy dra dit saam met jou, maar dit is absoluut waardeloos. Het jy al dalk gesien hoe dat hulle 'n geldnoot vat en dan hierdie groot geldnoot onder 'n ultraviolet lig hou sodat hulle kan sien of daardie noot die watermerk dra?
of dit waarde het en of dit eg is. Het jy al dit gesien? Net so is vervalste goedheid, vals geloof. As die lig van die Heilige Gees daarop skyn, dan is die onegtheid onmiddellik te sien, die waardeloosheid wat hier die corrupte aanbieding bloot lê. Geloof kan nie nageboots word nie. Dit wys duidelik uit wanneer Petrus hier in hoofstuk 5 vers 8 vir Safira die openlike geleentheid gee, bied vir 'n belydenis en sy gebruik nie haar kans nie. Ja, sy lieg openlik, sy misgis haarself met die kerk. Sy dink die kerk is 'n plek met reëls, 'n plek waar reëls eintlik maar gemaak word wat vir ander mense tel, vir hulle wat net nie goed genoeg kan beplan soos sy en haar man nie. Selfs nadat sy deur die apostel persoonlik aangespreek word, ruk dit haar nie tot insig en tot egtheid nie. Het jy opgelet? Dis asof dit net eenvoudig glad nooit eers by haar opkom nie. Dit ruk haar nie tot iets nie. Sy werk soos baie mense met haar eie stelsel, haar eie systeem van reg en verkeerd. Dit wat vir haar tel, dit wat vir haar werk. So gevaarlik. Die kerk se waarheid tel eintlik nie regtig vir haar nie. Dis verander. Sy en haar man sal hulle self deur 'n wonderlike vertoonspel beskerm. Min weet sy dat sy haar man se begrafnis alreeds misgeloop het. Die waarheid is lankal uit. Verskriklik, man. Al dink sy nie so nie, sy weet dit nie. En sy hou heeltemal verniet aan om te lieg. Almal weet alreeds. Nogal 'n bang ding om te dink, né? Dat die vertoning wat jy probeer voorhou, almal weet eintlik alreeds. Haar man is alreeds gestraf. Terwyl sy nog in die donker leef, het die lig van die waarheid lank alreeds deurgebreek. So misgis 'n swendelaar homself. Hy dink hy's in beheer. Hy kontak verloor. Die waarheid het toe lankal deurgebreek. Nou is die erge deel van ons skriflesing vandag waarmee ons afsluit. Ons derde punt. Na die blootlegging van hierdie sonde lees ons van die straf van die Heilige Gees. Wanneer 'n geesvervulde Petrus met Ananias gepraat het, toe gebeur daar, lees ons eintlik 'n traumatiese, 'n verskriklike ding.
Hij slaan daar in die kerk dood neer. Kan jy jouself dit indink? In die oorspronkelijke tekst staan daar geschreven: en hy het net daar die geest gegee. Je weet, dit is so asof die Bijbel voor ons wil sê, dat de mens zonder die Heilige Geest ook sy eie geest verloor. En hierdie straf is radikaal. Het jy opgelet, hierdie straf is oombliklik. Almal skrik. Dit is daarom erg. Maar, laat ons mooi sien. Die Heere leer sy jong kerk hier iets. Hy leer sy jong kerk dat valsheid in die kerk iets is wat onmiddellik verwyder moet word, want dit is een kanker wat die kerk en die Heilige Geestse werk in die kerk ondermyn. Hoe tragies, broeder en sister. Jy weet, ons leer die Heilige Geest deur die Bybel heen ken as een wat lewe bring. Hier bring die Heilige Geest die dood. Hier die groot skok wys vir ons op die groot gewig, die gewig wat op die waarheid lê. Kerkmense moet sien dat onegtheid, vertoon en leuns totaal en al uit is in die kerk en voor die Here. En die Gees van God sal dit self uithaal. 'N baie vinnige ingrype van God wat vir ons wys, wat leer geloof, godsdienst is nie iets wat nageboots kan word nie. Geloof is eg of dis weg. En daar is geen debat verder oor te voer nie. Ananias en Safira, sê julle hantering van die saak het eintlik van die heel begin af precies niks met geloof te doen gehad nie. En nou sien almal dit. Daarom staan die gemeente nou daar. Niemand sê verder enig iets nie. Almal verstaan. Dit was verskriklik. Maar dit was regverdig. Die hart van die apostelse prediking word hier aan die kerk en aan die hele wêreld gewys. Geloof bring lewe. Sonde bring dood. Dis die eenvoudige waarheid wat die kerk en die wêreld moet besef. Die kerk is nie mense se speelplek nie. Wanneer iemand dit vergeet, sal God self sy kerk bewaar as die waarheid van die Heilige Gees ondermyn word. Dit leer ons vandag in Handelinge 5. Amen. Kom ons dank nou saam. Ons Heilige God, Hemelse Vader, ons loof en ons dankie dat U ons
die gave van die waarheid van uw woord in uw kerk gegee het. Die waarheid van uw woord waarmee u ons geroep het om te werk. Ons bid u, dat u ons elkeen toch altijd zal zien met oprechtheid in ons geloof. Oprechtheid wat oorgave in die praktijk zal beleef. Wees u dan met die kerk. Wil u die kerk bewaar ook in hierdie dag en in hierdie tijd. Veilig bewaar. En in die lijn van die waarheid aan u seën. Lei ons elkeen ook in hierdie dag. Seën ons met die keur van die seëninge. En geef ons die vreugde van die teenwoordigheid. Ons bid hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek dank u dat u ingeskakel het. Na hierdie uitsending sal daar snapscan op u skerm verskyn waar u geleentheid gebied sal word om ons te ondersteun met die kollekte. Die Here seën u. Tot ziens.